Ek is Theo Venter. Ek woon reeds meer as 40 jaar in Potchefstroom. Ek was 'n dosent aan die Noordwes Universiteit en ook 'n konsultant en 'n politieke analis op radio en TV, maar eintlik in die werklike lewe is ek net 'n Potchefstromer. Ek staan vir die burgemeester in Potchefstroom, die uitvoerende burgemeester, omdat ek voel op hierdie stadium van my lewe wil ek 'n bydrae lewer. Ek wil nie meer aan die buitekant staan en kritiseer en analiseer nie. Ek wil betrokke raak en kyk of ek kan help om dinge te verander. My boodskap aan die mense van JB Marks, en dit sluit nou in Potchefstroom en Ventersdorp, is ons het julle hulp nodig. Ons het julle aktiewe deelname nodig, nie alleen wanneer ons ons veldtogte doen nie, maar ook op stemdag. Kom stem, want dis met julle stem wat ons die verandering gaan meebring.